wijs aan hier, daar sy. Soos ons aan die begin gesê het, is die begin van lijdenstijd en ons gaan dan nou ook in die volgende weke op pad na Goeie Vrijdag en Paaszondag elke week stilstaan met tekste wat focus op hierdie pad van Jesus op pad na sy kruis toe. In Matteus, Markus en Lucas is het duidelijk dat Jesus altijd op pad was naar Jeruzalem toe. Vooral Lucas evangelie maak het altijd permanent duidelijk. Ja, Jesus is voor 3 jaar in Galilea, maar tree vir tree, stukkie vir stukkie is daar eindelijk een focus op pad Jeruzalem toe. Nou, hoekom Jeruzalem? Maar die sien, Jeruzalem is die centrum van die politieke mag van die tijd, en die persoon van Pilatus. En Jesus gaan in directe confrontatie met die politieke mag. Maar Jeruzalem is ook die centrum van die economische mag. En dit wordt verteenwoordig door koning Herodes, skat, skat, ryk koning, met groot, groot bouwprojekten. En Jesus gaan in directe confrontatie ook met Herodes en economische mag. Maar Jeruzalem is ook die centrum van die godsdienstige mag. Priester Caiaphas, die hoofpriester. En soos Jesus Jeruzalem inkom, kom hy in confrontatie met die politiek van die dag, die economische mag van die dag en die godsdienstige mag. En as hy inkom, verteenwoordig hy iets anders. Hy teenwoordig nou een ander soort koninkryk, die koninkryk van God. Een nieuwe manier van doen in hierdie wereld. En nou sien ons in hierdie laatste week in Jeruzalem, wanneer die politieke mag, die godsdienstige mag, die economische mag, saamsnoer tegen Jesus, bots hierdie koninkryk van God, en hierdie politieke, economische, godsdienstige mag, hulle kom directe confrontatie. En daarom, as ons nou vooral uit Markus, wat elke dag beskryf in detail, wat die maandag gebeur het, die dinsdag, die woensdag, en elke week in ons prediking, gaan ons by so'n dag stilstaan, en die volgende paar weke moet julle gewaarsku wees, as confrontatie. Dikwels wat Jesus in hierdie week doen, skok, dit stel teleur, dit maak kwaad, dit dag uit, tot so'n mate dat hierdie drie magte by mekaar kom, om hom aan die kruis vast te spyker. So moet nie skrik as dit wat Jesus doen ook vir jou skok, of teleerstel, of uitdaag, in die volgende paar weke nie. Ons is vandag by die maandag, in Markus 11, die maandag voor Jesus' kruisiging. Die vorige dag, die zondag, is eindelijk Jesus' die eerste dag in Jeruzalem, en dit is waar hy op die donkie Jeruzalem binnengeruid. Maar ons gaan terugkeer naar die zondagse gebeur op Palmsondag, die 24ste maart. Ons begin vandag bij die maandag. So kom ons sluit aan bij Jesus en sy disciples op die maandag na Palmsondag. Ons lees Markus 11, vers 12 tot 19. Toe hulle die volgende dag van Betanië af terugkom, so Jesus was die zondag in Jeruzalem, dit sal jy nou lees daar in Markus 10 vers 11, Markus 11 vers 11, dit is die zondag soos hulle terug Betanië toe, en nou van die maandag van Betanië gaan hulle nou terug Jeruzalem toe, en Jesus het honger gekry. Hy sien toe op een afstand een vyeboom met blare aan, en gaan daarin om te kyk of hy nie miskien een vy daar aan kan kry nie. En toe hy daar kom, kry hy niks nie, net blare, want dit was nie vye tyd nie. Hy sê toe vir die boom, van jou sal niemand tot in der ewigheid ooit weer vye eet nie. En sy disciples sê dit gehoor. Hulle kom toe in Jeruzalem aan, Jesus het naar die tempel toe gegaan, en die mense wat op die tempelplein bezig was om te koop en te verkoop, daar begin uitjaag. Die tafels van die geldwisselaars en die stoelen van die duivenverkopers het hy omgegooi en het niemand toegelaat om goed oor die tempelplein te dra nie. Toe het hy die mense geleer en vir hulle gesê, staan daar nie geskryf nie, maar hy sal 'n huis van gebed vir al die nasies wees. Maar julle het dit 'n rowersnes gemaak.
Die priesterhoofde en die skrifgeleerdes het dit gehoor en het 'n plan gesoek om hom om die lewe te bring, want hulle was bang vir hom, omdat al die mense deur sy leer aangegryp is. Toe dit aand geword het, het Jesus en sy disippels uit die stad uit weggegaan. Dis ons skriflesing. Wat 'n vreemde verhaal, met vreemde gebeure. So kom ons kry net weer mooi die prentjie wat hier gebeur. Jesus kom uit Betanië uit en hy stap na die tempel toe. Dis waar hy die maandag wil wees. Hy was al die vorige dag, die sondag al by die tempel en hy staan, hy het bietjie geobserveer, gaan kyk wat daar gebeur het. En nou kom hy het 'n plan in sy kop. Hy wil tempel toe. Hulle moes vroeg begin stap het, want dit is 'n entjiese stap van Betanië na Jerusalem toe. Dit is nie 'n kilometer so ver nie, maar ek bedoel, een stap is dit 'n paar ure se stap. En toe hy Jerusalem binnekom, sê hulle dat Jesus honger was, doodgewoon mens. Hy raak ook honger. En oral langs die paaie is daar vyebome, wat algemeen groei, en hulle sien toe hierdie vyeboom op pad na die tempel toe. En Jesus stap na die boom toe met baie blare aan, en hy wil vir hom 'n vy pluk, en daar is die vye aan nie. Want is nog nie seisoen vir die vye nie. Jesus is duidelik tevrede met hierdie vyeboom, wat nie vye dra nie, want hy is honger. En dan vervloek hy die vyeboom. En sê dat hy in der ewigheid nooit weer 'n vrug sal dra nie. Wow! En die disippels hoor dit. Kan jy hulle dink hoe geskok hulle dalk in daai oomblik was? En dalk is jy ook. Wat is hier aan die gang? Jesus wat 'n vye boom vervloek omdat dit nie vye dra om te eet nie. Buite seisoen. Iets klink nie lekker nie, is dit nie? Iets sit ongemaklik in hierdie teks. Maar dan gaan die storie aan. Hulle kom toe by die tempel aan. En nou moet ons verstaan, die tempel was in daai tyd, Herodes het dit herbou, Herodes die Grote. Dit was 2 keer so groot soos dit was, nadat na die ballingskap herbou is. En dit was 'n absolute indrukwekkende gebou. Een van die groot kenmerke van hierdie tempel, soos hy toe nou daar was, is dat Herodes het 'n groot voorhof gemaak, waar jy inkom. En hierdie inkom by die voorhof was veral vir die nie Jode, vir die heidene, vir die ongelowiges, sodat hulle ook ingelei kan word in die Joodse godsdienst, en dat hulle ook aan Jahwe, die God van Israel, blootgestel kan word. So hierdie buiteruimte, hierdie voorhof, was spesifiek bedoel vir die buitestanders, vir die weerloses, vir die laatkomers, vir die heidene. Nou moet ons verstaan dat hierdie week wat Jesus in Jerusalem is Paasfees. Dit is die Pasga wat gevier word. So Jesus word gekruisig tydens die fees van die Pasga, die Paasfees. So die stad het al hoe meer pelgrims gehad wat ingekom het. Hulle sê in so 'n week, daai tyd al, kon daar iets soos 2 miljoen besoekers in Jerusalem gewees het. So jy kan dink, daai stad het gebewe, daar was 'n mengelmoes van mense, mense het van ver af pelgrims ingekom, om Paasfees in Jerusalem te kom vier, en wat nou gebeur het, nou berei hulle voor vir die Pasga. So daar moet 'n offerdier gekoop word, en die offerdier moet deur die priester gereinig word. So al hierdie mense kom in voorbereiding na die donderdag toe, so van die maandag af was daai tempel vol lewe. Dit is nou soos die paar dae voor Kersfees en almal Kersfees inkopies wil doen. Die winkelsentrums is oorlaai, lang toue wat staan van almal wat wil koop. Maar wat hulle doen is hulle koop hulle diere en hy moet rein verklaar word deur die priester. En dan wat nou gebeur het, die tempel het sy eie geldeenheid gehad. So mense het nou gekom oor die Romeinse Ryk met 'n geldeenheid, maar nou moes daai geldeenheid eers oorgesit word. En die tempelse geldeenheid, so geldwisselaars was daar. En dan was al die diereverkopers daar, om hierdie mense die dienste kan verskaf, om hulle offerdiere vir die Pasga te koop. So ek hoop julle kan 'n prentjie begin kry. En weet jy waar het al hierdie dinge gebeur? In die voorhof.
En die ruimte wat bedoeld was voor die nasies, om ook een kans te krijgen om God te ontmoeten. Dit is die plek geworden waar hierdie baie noodzakelijke dienst, daar was niks fout met die dienst nie, het hierdie dienst plaasgevind. Nou kom Jesus en sy disciples daar aan, hy het nou net die vyeboom vervloek, omdat nie vrugte dra nie, en nou stap hy en sy disciples hier die mengelmoes van bedrywighede, van dieren wat verkoop word, dieren wat rein verklaar word, geldwisselaars wat geld wissel, zodat mensen kan koop en verkoop. Ek hoop julle sien die prentjie. En as Jesus op een stadium so instap, kyk, as die disciples sy oog gerek het, omdat hy vyeboom vervloek het, dan rek hulle oog eers. Want wat doen Jesus? Die volgende oomblik, terwijl hy daar tussen die tafels instap, beginnen die tafels om te keer. Die geld was er als de tafels. Hij gooit het uit om. Kan jullie niet denken? Die chaos, geld, muntstukken. Stoelen worden omgekeerd. En ik denk, die disciples kijken naar Jezus en zeggen: ja, hij heeft rechtig slecht geslapen. Eerst vervloeken jij van je boom en nu kom keren die tafels in die tempel om. Wat op die aarde is hier aan die gang? Wat is fout met Jezus? En Jesus gaan so voort met die omkeer van alles, dat die hele tempelbedrijf komt tot een stilstaan. Niks kan gebeuren, niks kan verkoop worden, niks kan gehandeld worden. Hij maakt zeker dat niemand eerst oor die tempelplein loopt, nee. Eerst die vyeboom en dan nou hier die demonstratie, dramatische demonstratie. En dan is alles tot stilstand kom. En mensen met groe oë staan en naar Jezus kijken en denken: wat doen jij? Dan sê hy, het jylle vergeet? Is dit nie vir jylle geleer nie? My huis sal een huis van gebed vir al die nasies wees. My huis sal een huis van gebed vir al die nasies wees. Maar wat het julle gedoen? Julle het een roversnes gemaak. Ek weet nie van jou nie, maar toe ek hierdie gedeelte nou lees en voorbereiding vir oggend, ek baie vraag gehad. Hoekom vervloek Jesus die vyeboom? Wat is dit? Waar komt dit vandaan? En dan hierdie hele demonstratie van die tafels omgooi, regtig? Waarom is Jesus bezig? En dan hierdie kort preek oor die nasies en die roversnes. Wat bedoel Jesus? Net een laaste opmerking oor die story, voordat ons probeer om het bietjie te ontrafel. Net in die volgende vers, na vers 19, sê die dinsdagochtend, het hulle weer by die tempel voorbijgestap, en wat het hulle toegesien? Die vyeboom, hoe die vyeboom gelyk? Verdor. So, Jesus het nie net een grapje gemaakt, en hy het nie sy woorde teruggetrek, en die vyeboom is toe regtig vervloek, en is oornag verdroog, en die disciples noem dit, en sê dit, hulle neem dit waar, en dit sit eintlik net nog een groter raaisel op Jesus' optrede. So kom ons probeer ons syfer. Die eerste ding wat jy moet verstaan is, Markus is een uitstekende storyverteller. En hy gebruik hier een storyverteltechniek wat hy op ander plekke ook gebruik. Hy begin met een story, dan ontbreek hy dit met een ander story, en dan eindig hy weer met die oorspronkelijke story. So ek geef jy een voorbeeld, in Markus 5 begin hy met Jairus en sy dochterkie, die dochterkie wat siek is. En ja, hier is wat Jesus gaan kry om die dochterkie te gezond kom. Dan word hy verhaal onderbreek deur wat? Onthou julle, die vrou wat in bloedvloeiing gelei het. En dan gaan dit eers oor die vrou wat Jesus genees wat in bloedvloeiing gelei het en al die drama wat daar al gebeur. En dan gaan hy weer aan met Jairus se story. So dit is soos 'n toebroodjie. Kry julle die prentjie? Dit is precies wat Jesus hier ook doen. Hy begin met die vyeboom en dan ontbreek hy dit met hierdie tempelgebeure, dit is in Markus se vertelling, en dan weer die vyeboom. So dit sien dit net raak, is een toebroodjie story, daarom het ons weet, alles het eindelijk met mekaar te doen.
Dis een eenheid, moet dit nie los van mekaar sien nie. So, hou daaraan vast. So die vraag wat ons moet doen, wat is hier die vye boom in die tempel? Wat is die verband? Hoekom bring Jesus dit by mekaar? En hier is wat jy moet raak sien. Jesus demonstreer met die vye boom dat die tyd vir die tempel verby is. Die vervloeking van die vye boom is maar net een dramatische gelykenis om te vertel wat gaan met die tempel gebeur. So ja, dit kan wees geskryf dat Jesus was honger en hy sien die vye boom en vervloek het, maar die rede is, die vye boom is hier die tempel. En die vye boom dra die vrugte nie, net soos die tempel nie die vrugte dra, wat het veronderstel is om te dra nie. So dit gaan hier oor die tempel en nie die vye boom nie. So kom ons parkeer om net vir 'n oomblik daar. Hoekom dan die hele demonstrasie in die tempel? Wat is hier aan die gang? Daar is verklarings wat sê dat Jesus se omkeer van die tafels was, hy ontevrede was met die handeldryf wat daar plaasgevind het. En ja, verseker is daar handeldryf is en daar word geld gewissel, dat daar korrupsie kan wees, maar het is nie eintlik waaroor Jesus ontsteld is nie. Het gaan nie oor die handeldryf wat daar plaasvind nie. Jesus gee self die redes hoekom. En ons met die context van die redes, hy gee twee redes. Die eerste een is 'n aanhaling uit Jesaja 56 vers 7. Die aanhaling wat sê, het julle vergeet? Weet julle nie, my tempel is wat? 'N huis van gebed vir die nasies. Jy sien van die begin af was het Godse bedoeling dat die nasies, die volkere, die randfigure, die buitestaanders, deel van Godse volk sal word, dat hulle Jahwe sal herken, dat hulle geseen sal word, dat hulle verwelkom sal word, dat hulle ontvang sal word. Die probleem wat hier by die tempel gebeur, is nie dat daar goed verkoop word, en dat daar diere gereinig word, en dat geldwisselaars, sê, dit is belangrik vir die tempeldiens om aan te gaan. Dit is die dienst, dit is die fout, die probleem is waar dit gebeur. Dit gebeur in die ruimte wat eindelijk bedoel is vir die nasies, vir die buitenstaanders, vir die weerloses, vir die vreemdelinge. En Jesus sê, my probleem is nie dat hier handel gedryf, my probleem is dat die nasies nie hier kan inkom nie. Julle is so met julle eie goed besig om net julle eie goed in stand te hou, dat daar nie plek is vir die vreemdeling nie, dat daar nie meer plek is vir die nasies nie. Julle sien nie dat dit eers raak nie. Julle is so opgevang om julle eie bedryf in stand te hou. And good for you. Dit is reg, doen dit. Maar wat van die vreemdeling? Wat van die nasies? Het julle vergeet dat hierdie gebou so gebou is dat het bedoel is om hulle ook te ontvang en hulle ook te sien. En so kom sê Jesus, een van die belangrikste vrugte wat die tempel moet dra, wat hy nie dra, is hy ontvang nie die nasies nie. Hy ontvang nie meer die vreemdeling nie. En daarom bring Jesus die tempel tot 'n stilstand. Stop. En hy keer die tafels en die stoele om en sê, waarmee is julle besig? Waar is die nasies? Kyk om julle, waar is die nasies? Waar is die vreemdelinge? Waar is die ongelowiges? Dit is een van die belangrikste vrugte van die tempel. Wat is Witrivier gemeente se antwoord op die vraag oor die nasies en die vreemdelinge?
Hoe lyk dit as die spieël vir oggend voor ons opgehang word? Is die nasies hier, en die vreemdelinge, en die randfigure? Daar is die tweede rede hoekom die tempeldiens tot die einde kom by oggend, en hoekom Jesus die tafel omkeer, en dis 'n aanhaling uit Jeremia 7, en gaan lees asseblief Jeremia 7 vers 1 tot 9 trend, by julle huise, en dit is waar Jesus die verwysing maak na, dit is 'n rowersnes, en dis hoekom ons baie keer dink, dit gaan eintlik oor die geldwisselaars en die handel dryf, dat Jesus daar oor ontsteld is, maar as jy nou Jeremia 7 gaan lees, dan sien jy, dit gaan nie oor die handelaars en die geldwisselaars, en dis nie waar Jesus ontsteld is, nie. Jeremia 7 gaan lees, dan sien jy Jesus ontsteld en is die rowersnes, wat hy bedoel in Jeremia, is Jeremia sê vir die volk, die tempel is 'n rowersnes, weet julle hoekom? Want in die week gaan leef julle en julle is met julle self besig en julle doen julle goed en julle dink nie eers rarig aan wat daar buite gebeur nie, julle sorg net vir julle self, hou julle eie lewens in stand en dan Sondag dan kom julle in die tempel, dan sê julle, o, die Here is hier, ons hef ons hande op, ons is veilig, die Here is hier, ons is veilig. En hy sê, dit is 'n rowersnes. Hoekom? Wat van die weduwees? Wat van die weesies? Wat van die vreemdelinge? Wat van die randfigure? Jy kan nie maar net met jou eie lewe aangaan, die vrug van die tempel is, dat die ongelykheid herstel sal word, dat regverdigheid sal kom, want Jahwe, God is regverdig. En is hulle wat in die tempel toe kom, nie in die week, kan besig wees om die regverdigheid vir almal te bring nie. En jy nie net besig is om vir jouself te sorg, pas op, dat jy hier sal kom en sê, ek hef my hande op, die Here is hier, en ons is veilig, ons is veilig. Nee, dan is ons eintlik 'n rowersnes. Kan julle verstaan dat die mens ontsteld was? Daar staan vers 18, nadat die skrifgeleerdes en priesters dit gehoor het, hierdie oordeel oor die tempel, dat hulle besluit het, hulle moet hom dadelijk doodmaak. Die godsdienst mag begin opstaan. Later gaan ons sien hoe die politiek en die ekonomiese mag ook opstaan, maar die godsdienst mag, sê eerste een wat opstaan, sê hy moet dood, hierdie man. Dan sê lekker om dit te hoor, nie. So waar los het ons, liewe gemeente? Wat is die spieël van die tekst vir ons die week? So kom ons aan die einde van die maandag. En die tekst daag ons uit vir jou persoonlik, vir jou as gesin, selgroepe, bybelstudies, bedieninge, ons is hele gemeente, wat sê die Here vir ons? Hoe lyk ons aanbidding? Hoe lyk ons verwelkom van die nasies en die randfigure? En, miskien kan ons vanmorgen hier sê, nee, ons is reg, ek weet nie. Maar sien die spieël, sien jouself. Hoe lyk jou lewe in die week? Hoe betrokke is ek en jy in ons selgroep, in ons bybelstudiegroep, in ons bedieninge en ons erediens hier om die nasies te verwelkom, vreemdelinge te verwelkom, randfigure in te nooi? Hoe is ons besig om gelykheid en herstel te bring in 'n siek, korrupte wêreld? Hoe lyk het as ons die koninkryk van God hier begin leef? Wat se magte gaan dan in opstand kom? En dis die vraag vir ons as Witrivier gemeente vanmôre. So, wat hoor jy vanoggend die Here vir jou sê? Amen. Hier is soms om in 'n spieël te kyk,
kan baie ontblootend wees. En as het speel van hierdie tekst, van die maandag gebeure, voor die tempel in Jerusalem hang, lyk het nie goed nie. En ons sien wat daar gebeur, ons sien Jesus' reaksie, ons sien sy ontsteltenis, ons sien sy passie, sy hart. Vir die koninkryk, dat het selfs belangriker as die tempel, wat die ontmoetingsplek met God was oor eeuwe, dat hy sê, hierdie tempel kan maar toemaak, want dit dra nie vrug nie. En hy bring dit tot die einde. Want die belangrikste is of die koninkryk kom, of ons deel is aan die bring van die koninkryk, wat die nasies innooi, wat die vreemdelinge verwelkom, wat die weduwees versorg, die weesies versorg, wat die randfigure, die laatkomers, die wat niks werd voel nie, altyd innooi, verwelkom in 'n plek gee. So kom help ons, Here. Help ons, as Witrivier, so gemeente te wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.